Hi hulle, Woensdag vier ons die liefde. En soos julle weet, liefde het baie forme, dit het baie dimensies, dit het baie kleure. En alhoewel ons Woensdag op Valentynsdag romantiese liefde vier, laat ons ook herinner word aan die bron van liefde. God is liefde. En is uit liefde uit dat God skep, vir jou en vir my. En daarom noem Thomas Merton so mooi, hy skryf, "To say that I am made in the image of God is to say that love is the reason for my existence. For God is love. Love is my true identity. Selflessness is my true self. Love is my true character. Love is my name." So mooi. En mag liefde jou lewenstaal wees. Mag liefde jou rigtingwyser wees, wat ook vir jou wys na God toe. Want God is liefde. Lekker week vir jou.